Goeienaand, tannie se kleinste maatjies. Weet jy? Dink jy feetjies is laf en dwergies is boring en elfies sommer net 'n pot kaf? Tannie dink nie so nie. Dan's jy reg om 'n regte vlermuis te word vannag. Gaan staan nou onder 'n groot perskeboom en sê baie sag: Vlermuis, vlermuis, botter en brood, maak my asseblief as jou eie kind groot. En hoeps, onderste bo aan 'n tak hang jy, eers dronkerig, swaaierig, maar dan voel jy hoe radar infrarooi uit jou ore gly, hoe 'n web aan jou vingers vlies, hoe 'n klammerige ekstra vel jou arm soos vlerke teen jou lyf aanknel, jou duif. Maatjies, kan jy glo? Borskas, harig en grys. Jy kry ook tandjies wat jy klikklaks aan die wêreld wys. Dan laat jy los. Jy vlieg en verorber 750 muskiete, terwyl jy geluidloos sweep deur die donker. Ja, jy's baas van die nag. En by die huis bly almal wonder, waarom is die kind van ons dan nie meer bang vir die donker? Nou ja, maatjies, dit is ons versie aan vanaand en ons begin sommer met hierdie lawwe ene, word 'n vlermuis. Wolf se inkopielys. Wat dink jy het Wolf nodig as hy na die winkel toe gaan? 1 spitbraai, 1 rooi kappie, 1 ouma, wortels, uie, sout en 1 bottel goeie rooiwyn. My genade. En dan is daar ook Wolf se inkopielys deur jakkals. 1 blik groentesop, 1 blik sousboontjies, 2 pakkies spekskiet, broccoli, blomkool, rooi peper en 1 bottel Eno. Nou mamma gee mos vir jou Eno as jou maagie nie so lekker voel nie, né? So ek wonder, dit lyk vir my jakkals het baie gehou van Wolf se kos nie. Nou so van kos gepraat. As 'n mens partytjie hou, of dit nou 'n verjaarsdagpartytjie is of pappa en mamma hou partytjie, 'n monsterpartytjie kry ons partykeer op oom Piet se plaas. Daar's 'n monsterpartytjie op oom Piet se plaas. Elke gogga en geitjie wil groot praat en raas. 'n Benerige geraamte is heel uit sy humeur. En 'n wit spookgedaante loop dwars deur die deur. 'n Besete kadaver jaag 'n afbeenkind. Eet 'n bloedrooi papawer en fps in die wind. Daar's 'n haan met 'n houding, ag hemel, behoed. Hy pronk rond soos 'n skouding en skiet wie hom groet. Dis moord en is oorlog in oom Piet se huis. Elke grynsende gedrog lê in met die vuis. Dis 'n Aaklige storie. Die toekoms lyk sleg. By my goeie gedorie, bly liewers daar weg. Nou ja, kom ons gaan maak 'n draaitjie in die bos. In die donker Koggelbos is daar 13 duiwels los. Hoor hoe hulle redekavel in 'n kring van vuur en swavel. Satans met hulle skurwe sterte ween mismoedig in die verte. Vannag moet jy glag, so waar, glo vir my, ver weg van daai duiwels bly. En nou, miskien moet Tannie nie al hierdie goed vir julle lees vanaand nie, maar kom ek lees nog van Knibbel Knabbel wat alles eet. As Knibbel Knabbel net wou hoor, was hy dalk nooit onlangs getoer. Maar kraaie eet mos enige iets, van brood tot kaas tot lekker sweets. Pas op, my kind, waarsku maar kraai, die wêreld is met gemors besaai. En daar was nog nooit 'n kraai apteek wat help as kos in jou keel vassteek. Maar Knibbel Knabbel hou hom doof. Hy het sy maag nog lekker kos beloof. Hy eet 'n appel, 'n eier en sjokolade. Daarna nog vleis met marinade. Hy smul aan melktert en ander rommel en sluk dit af met pink melkskommel. Dink jy Knibbel se maag raak seer? Nee, hy vlieg net op en gaan soek nog meer. Hy land toe by 'n donker huis waar deure kraak en uile kruis. Ek wonder wat 'n kraai hier eet. Ek hoop die spyskaart staan gereed. Knibbel vlieg by 'n venster in en ergens hoor hy iemand sing. Dis 'n lelike heks, geklee in swart. O, dit beloof mos pyn en smart. Gorra, gorra, deur die padda en maak van hom 'n perskeblom. Toe meteens ontplof die ding en stamp vir Knibbel in 'n swart pot in. Hy skarrel wild om uit te kom, maar die hekse brousel klou soos gom. Dit plak en trek en hou hom vas, as Knibbel maar net sterker was. En dan, so waar, kry hy die krag. Sy vlerke bruis met nuwe mag. Hy's nou los, hy's nou vry. Maar nie voor hy nog van die brousel inkry. Knibbel vlieg terug na sy ma se nes. Hy voel 'n bietjie naar, maar doen sy bes om op koers te bly en die huis te kry. Genade, maatjies, en hier is Knibbel en hier is die swart pot met 'n spul gemors daarin. En nou gaan ons eers na 'n stukkie musiek luister. Maatjies, en dit was dan ons lekker saamkuier versie aand. Tot 'n volgende keer. Totsiens. Die ritme van ons taal Afrikaans is die tempo waarteen ons dans. Die stasie met passie vir die nasie. Hartklop FM.